Goeiemôre, dit is Dinsdag. En in hierdie week gesels ons oor die tema toe God ingegryp het. Nou vanoggend se teksgedeelte sê die volgende: Loof die Here, die God van Israel. Hy het na sy volk toe gekom. Hy het hulle kom verlos. God het 'n magtige redder na ons te gestuur. Lukas 1 vers 68. Nou daar was 'n era van stilte tussen die ou profete en die koms van Jesus. 'n Stilte wat mense se ore gewoond gemaak het aan niks niets nie. En dan breek daardie stilte na 400 jaar. Ja, jy het reg gehoor, 400 jaar. Nie met 'n fluisterstem nie, maar met 'n stem wat hard en vol vertroosting kom. Nou Sagaria, 'n gewone man in ons termes, word gevul met die Gees en hy proklameer iets radikaal. God het ingegryp en 'n redder gestuur en hierdie stem is die eerste antwoord van die hemel na 'n lang wag. 'n Woord wat die geskiedenis heeltemal verander. En wat die profetiese woord wat Sagaria gee beteken, is eerstens God se stem kom na die stiltes van die wêreld. Stilte is nie altyd 'n teken van afwesigheid nie, familie. Dit kan 'n voorbereiding wees. Maar wanneer God praat, is dit nooit net kommentaar nie. Dit is nooit net sag nie. Dit is 'n ingryping. Sagaria se profesie wys dat God nie afwesig is nie. Hy kom terug. Hy raak aan en hy bevry. En die tweede ding is, die Gees verbind die belofte. Toe Sagaria deur die Gees begin profeteer, verbind hy die beloftes van die verlede, die ou profesie, met die gebeure van sy eie dag. Hy het na sy volk toe gekom. Hy het hulle kom verlos. Hierdie woorde maak dit duidelik dat God se ingryping was nie toevallig nie. Dit is die begin van 'n doelgerigte reddingsplan. Deur wie? Deur Jesus. Die derde ding is om gesoek te word en bevry te word is God se hart. Sagaria verklaar iets van God se hartklop vir sy mense, vir sy volk. Dit bestaan uit gebroke mense, gebroke families, gebroke nasies, en tog profeteer Sagaria dat hy kom na die individue wat in nood leef. En vierdens, dit nooi ons om te reageer en nie net te hoor nie. 'n Profetiese woord moet nooit net in die lug hang nie. Dit vra 'n antwoord, dit vra reaksie. En die Gees wat praat vorm die gehoor, van verwagting tot dapperheid, van 'n redding tot diensbaarheid. Die breek van die stilte verander die houding van die mense. Hulle begin lewe as diegene, die mense, wat deur God gered is. Vir ons wat wag in ons eie stiltes vandag, gee Sagaria se woord net so 'n boodskap vir ons. God praat nog steeds met ons. Sy stilte beteken nie dat hy is ver nie, of hy verwerp ons nie. Dit is dikwels 'n voorbereiding. Maar wanneer hy uiteindelik na ons toe kom, is dit met 'n krag, dit is met bevryding. Ons leef nie in 'n tyd van merkwaardige afwesigheid nie, familie, maar in 'n tyd van 'n God wat wil praat, wat wil ingryp en wat wil verlos. En laat daardie werklikheid jou dra vandag, waar jy dalk op die oomblik wag, waar jy vanoggend voel die Here is ver van jou, hy stil in hierdie tyd, dit is dalk 'n moeilike Kersseisoen vir jou. Word jy uitgenooi om klaar te wees met die stilte en jouself gereed te maak om te ontvang. My gebed vanoggend is mag Sagaria se woorde jou kom ontmoet, daar waar jy voel dit is leeg, daar waar jy voel dit is donker, en mag sy woorde vir jou vanoggend oopbring. Kom ons bid saam. Here, vanoggend is ons so bewus van die feit, Here, dat U wil praat, dat U ons wil ontmoet, dat U wil bevryding bring, dat U wil ingryp. En Here, baie keer voel ons, U is ver, baie keer voel ons, wanneer gaan U nou opdaag? Baie keer voel ons, dis 'n stil plek, dis 'n leë plek, Here, maar mag ons harte vanoggend draai na 'n plek van verwagting weer, Here. Here, daar waar ons met min hoop begin lewe het, mag ons weer hoop vind vanoggend in U woord, in U woord wat nooit ooit ons sal val nie. En ek bid vanoggend, Here, vir die mense wat voel U is ver, vir die mense wat voel U is stil, mag U vandag in daai situasies opdaag, in Jesus naam. Amen. Familie, mag jy 'n wonderlike dag hê. Ek sien jou weer môre.